秋よヒノキよ。Old kaboter, jy's 'n stouter, jy laat jou tog so maklik vang en raak dan altyd vreeslik bang, jou klein galant. Wie sy maatjie, platvoet baadjie, haar naam is Gina en sy kwak. As hy vir haar dit moeilik maak, die klein galant. Pinocchio. Hi, Pinocchio. Ja, wat sê Gina? Jy vra nog, het jy dan vergeet dat die duif met ons op pad is na die groot see om ons Geppetto te gaan soek, hè? Nee, ek het nie vergeet nie. O, so né? Maar wie lê dan hier op sy rug en sing asof hy nie werk het nie, hè? Wag so bietjie. Lyk my jy het vergeet dat die jakkals en die straatkat beloof het om vir ons te help soek na ou Geppetto. O ja, daai twee skobbejakke kan beloof wat hulle wil, maar ek glo hulle nie want hulle is laag en gemeen en naar. Kyk net daaronder, hoe soek die jakkals en die straatkat na ou Geppetto? Geppetto, waar is jy, Geppetto? Ons soek na Geppetto, Geppetto, waar is jy? Kan jy nou sien dat die twee skobbejakke my vriende geword het en my probeer help? Ek het nooit gedink jy kan so dom wees nie. Hoekom glo jy my nie? Kom, kyk self. Ek sal jou vashou. Sien jy? Nee, ek raak duiselig. My kop draai. Ah. Trek my weer op, Pinocchio, ek gaan flou word. Hoekom is jy so wreed? Is dit nie genoeg dat ek al een keer geval het nie? Jy moenie kwaad word nie, Gina. Ek wil jou mos net wys hoe Mario en Gatto my met ou Geppetto probeer help. Geppetto, waar is jy, Geppetto? Ag, verskoon my meneer Boer, maar het jy nie miskien vir ou Geppetto hier rond gesien nie? Nou maar, wie is ou Geppetto nou eintlik? Jy ken gou so iemand nie. Ag, ekskuus my, ek dog miskien ken jy hom. Gatto. Die kant toe, Gatto. Hallo, Ah, Geppetto. Maar waar is Geppetto? Mense, help ons nog 'n bietjie. Waar is arme Geppetto? Mario, ek wil jou iets vra. Hoe lank moet ons na die ou man loop en skree voor ons nog ophou daarmee? Sodra ons hom gevind het, my vriend, hou ons op. Het jy vergeet dat ons beloof het om fatsoenlike mense te word, Gatto? Toe kom nou. Geppetto! Ag, hoe wonderlik om te weet ons twee skelms het nou fatsoenlik geword. Geppetto, Geppetto. Is Geppetto hier by julle? Daar is niemand by die huis nie, Mario. Hm? Iemand hier. Hi Mario, daar is niemand by die huis nie. Ek dink ons moet so 'n bietjie rondkyk in die plek, want mens weet nooit nie of Kom hier. Wat maak jy om so in 'n vreemde huis rond te loop? Ja, wie ou gewoontes leer 'n mens maar moeilik af, hè. Koei, is daar iemand tuis? Iemand thuis. Toe, wat soek julle? Hoekom is die deur oop? Nee, wag, ek eers. Ek eers, maar los my. Los my, Gatto. Gatto, jy krap my. Wag. Wat is dit? Jou dom ding, waar moet ons weggehardloop? Huh? Wel, ons moes toch weghardloop, hè? Waarom ons tog nou fatsoenlik geword en ons moet dit onthou? O ja. Verskoon ons asseblief. Is Geppetto nie dalk hier by julle nie? Mens sien beter so. Ag nee, sit nou liewer weer. Dit is so gevaarlik. Sien nou maar, jy val. Vir wat sal ek nou val, Gina? Jy dink ook altyd net aan die ergste. Moenie, Pinocchio, moenie. My arme senuwees, ek kan dit nie meer hou nie. Mens sien van hier af nog die beste. Moenie vergeet om regtig te soek nie, Pinocchio. Maar ek soek mos regtig. As ek jy was, sou ek liewers op die aarde begin soek het, want hy's nie daar bo in die lug nie. Hæ? Waar is my Geppetto? mag in die stad van dolfyntjies bly. Waar gaan ek nog? Ek gaan nie kyk nie. Sjoe. Ag, ek weet nou regtig nie of dit sal help om Geppetto langer hier te probeer soek nie. Ek bedoel, ons soek nou al so lank na hom, ons moes hom al gekry het. Ag nee, Pinocchio, moenie weer begin nie. Nee. 1 2 3 4 5 6 7. Nee. Al die eentjies gaan aan die bewe. Hy het afgeval. Ah, Pinocchio, Pinocchio, waar is jy? 1 2 3 4 5 6 7. Ek hang nou aan die Duitse bene. Ah, dis glad nie meer vir my lekker nie. Wil jy nie ook nou swaai nie? Kyk hoe vinnig hardloop ek, Tina. Pinocchio, ek gaan nou kwaad word. So, Pinocchio, jy het nou genoeg pret gehad, nie waar nie? Ek het julle maar net opgelaai omdat jy so graag by ou Geppetto wou uitkom. Ek weet, ek sal hom later weer soek, maar ek wil eers 'n bietjie hier hang. Gee my 'n bord kos of ek sterf. Ag, moenie praat nie. Ag, wat sal ek nie nou betaal vir 'n lekker bord gekookte vis met 'n roomsousie of 'n paar varkchops nie? Ag, moenie, Gatto man, jy maak my vreeslik hol op die maag. Ja, selfs 'n gewone ou stukkie gebraaide vis sal doen, al is hy maar en vol grate. Enigiets gee net kos, gee maar vis of vleis, ek wil my maag net vol gestop hê. 'n Hele hoop kos. Maar sê jy ophou. Huh? Gee my ook maar 'n duif, maar sy moet vet wees hoor. Hou op, Gatto. Vergeet jy alweer dat ons beloof het om fatsoenlike en eerlike mense te wees? Jy skaamteloos. Pinocchio, Pinocchio, hier is jou twee beste vriende wat jou help om Geppetto te soek. Ons gaan nou weer 'n bietjie hoër op, Pinocchio. Ag nee, ek wil nie, dis lekkerder so laag. Kom land hier, Pinocchio. Ons het vreeslik hard gewerk en ampertjies wou Geppetto in die hande gekry. Hier kom ons weer. Hi, wie ons het Geppetto byna gekry. Wag, Pinocchio, wag. Wag, Pinocchio, wag, ons gaan met jou praat, man, ons gaan met jou praat. Wil jy nie weet wat ons met Geppetto gedoen het nie? Wag vir ons. Ja, wag vir ons. Vinniger, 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 vinniger. Hardloop, ja. Kom, vinniger, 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 Gatto. Vinniger, ek het hom amper, Man, vinniger. Ag nee, daar vlieg sy weg. Dis onregverdig. Ons het amper 'n lekker vet duif vir middagete gehad. Ag ja. Hy, maar ons is nou fatsoenlik, dink jy ons mag nog duwe vang? Hæ? Ah ja, en wie se naal steek nog uit? Naals? Huh? Ag, maar wat se duifie nou tussen vriende, Mario? Wat maak jy nou? Vlieg 'n bietjie hoër, ag nee, duif. Ah! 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 Ek kon al twee my bene gebreek het. Seker maar 'n soort valk, lyk my het iets gevang. En toe gaan dit 'n bietjie beter vanmôre, hè? Ek het so vasgeslaap. Ek hoop net ek het nie te hard gesnork nie. Ai, Julietta, ou Geppetto het wakker geword. Ag ja, al my ou litte is bietjie styf van die loop, maar my knie het geswel. Gewonder nie dat jy nou op jou ouderdom so ver moet loop. Ag, weet jy, dit maak nie vir my eintlik saak of my arme ou bene nou pyn of nie, as ek maar net na die lang reis by my liewe Pinocchio uitkom. Nee. Wat dink jy doen jy, duif? Wil jy my bene breek of iets, hè? As jy weer op my rug gaan sit het soos ek jou mooi gevra het, sou dit nie gebeur het nie. Ja, en jy wil my seker nie verder saamneem nie, hè? Ek het vir jou gesê jy moet self ook bietjie moeite doen, maar jy wil hê almal moet jou help. Maar ek sal jou nie heeltemal in die steek laat nie. Ek sal vir julle in die volgende dorp wag. Nee, wag vir my, wag vir my. Jy moet my saam met jou neem. Ek sal alleen soek, ek beloof jou ek sal. Los my sommer. Jou gemeene duif. Hy is die laaste een om te praat, mannetjie. Ek dink self jy kan bietjie harder soek na ou Geppetto en dit is buitendien baie lekkerder op die grond. Almal raas met my. Hier, hou 'n bietjie koue water op die knie, dit help altyd. Dis nie net my knie nie, die ou voete is ook aan die brand. Wel, ek is jammer jy wil alweer loop. Die stad van die dolfyne is ver en jy is welkom om hier uit te rus. Dis vriendelik van jou, maar ek sal myself nooit vergeef as ek Pinocchio nie betyds bereik nie. Nou ja, dan moet jy loop, maar nie te vinnig nie, hoor. Ek sal maar so sit probeer loop, nee. Ja, hy moes dit al eerder probeer het, want nou is sy voete gedaan. Ek weet nie eers of ek vir 'n nes vol vetmuise nog 'n tree sal kan loop nie, want my arme pote is oor die muur. Miau. Dit gaan jou minstens nog 4 dae vat om by die stad van die dolfyne uit te kom. Nou ja, as ek maar vlekke gehad het soos Rocco, sou ek baie gou daar kom. Nou kom ek gaan kry my ou kar, nou vat ek julle na die volgende dorp. Hoe nou? Van die dorp af loop die postkoets 2 keer per dag na die stad van die dolfyne toe. Maar daarvoor sê jy moet betaal. Nee, ek het op pad hierheen taamlik goed verdien. En mag jy ryklik geseën word vir al jou hulp. Daar, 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 daar. Huh? Water. Ek eerste. Kom weg daar. Ah, niks water nie. Wag. Pop dan. Kato, pop, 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 pop. Au. Nou, wat is dit dan? Waar is die Maar hierdie water? pomp wil glad nie beweeg nie, hy is te styf. Daar. Kom weg daar, man. Ek sal jou wys hoe werk mens met sy gal. Op af, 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 op af. Ai, die water was heerlik. Ai nee, wag, maar waarheen gaan jy? Kom pomp nou, Gatto, dis my beurt. Kom nou, kom nou. Kyk net daar. Ek wonder hoe smaak daardie wors. Dis baie maklik om uit te vind, Gatto, of hoe dink jy? Ek sal dadelik weet nou net 'n hap of twee, Mario. Nee, wag, Gatto, Nee, wag. Nou wil los my, jy sommer los my. hierdie wildvreemde Nee, wag, los mense se my. wors Jammies, kom jammies, eet, jammies. hè? Los. Wil jy? Nou, kom ons gaan kyk net. Wat ek die hele tyd sê. Ek wil nie meer ordentlik wees nie. Ek bly liewer so skobbejak. Ag, jy sommer jou praat. Ek het dit eers gesê. Wat 'n lawaai is daar in die kombuis? Ek sal gaan kyk. So jou, ag, dat. Ah, julle diewe. Wat is my wors? Ek het dit Ah, julle het my wors kom steel. Wat so? Wat so? Wat so? Wat so? Uit hier. Uit, uit. Wat hang jy so aan my nek, man? Dis nie ek nie, dis die wors. Kan ek help? Is daar iets verkeerd? Hier was twee diewe wat my wors kom steel het, maar ek het hulle lekker met die besem bygekom. Ons moet begin aanstoot. Ek sal gou geïnspan. Ja, kom, ek help vir jou. Sis jou vraat. Aha. Gatto, kyk 'n bietjie wie dit is wat so vrolik daar loop en sing. Ja, ek sien hom, Mario. Ja, dit lyk vir my of ons nou 'n bietjie geluk gaan hê. Nee, ek begryp nou nie wat bedoel jy? Huh? Dis 'n dom vraag vir iemand wat voorheen so lus was vir die groot duif soos jy. Ah, die hoofdes. Kom, Gatto. La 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 la. As ek soos daai kewer kon vlieg, was ek lankal by Geppetto gewees. Geppetto, waar is jy, Geppetto? Dis jou manier van roep. Dink jy regtig hy sal jou hoor? Ja, maar ek probeer daarom ten minste. Jy sing net en speel met daai simpel kewer. Tipies. Wie jy kewer, Gina werk partykeer op my senuwees, maar ek moet seker bly wees dat sy saamgekom het. Pinocchio. Hoe wonderlik om jou weer 'n slaggie raak te loop. Was dit nou? Het julle al vir ou Geppetto gekry? Ag, ek weet nie op hoeveel voordeure ons al geklop het nie, maar niemand het iewers iets van ou Geppetto gehoor nie. Ag nee. Luister 'n bietjie, wat het van daai duif geword, daai mooi vet een, hè? Sy wag by die volgende dorp vir ons. Ah, jy sê by die volgende dorp. Het daar dan iets gebeur, Pinocchio? Die duif het gevra ons moet afklim. Jy was seker weer stout geweest. Ja, hy was. 'n Bietjie bitter. Ag, maar jy het nog altyd vir ons, Pinocchio, jou vriende. Jy moenie vir jou oor daardie dom duif ontstel nie, want op ek en Gatto kan jy staat maak, nie waar nie, Gatto? Ag, moet ons weer met die ding begin. Ek dog ons het besluit ons gaan ophou. Ag nou, Gatto, moet tog nou nie so iets sê nie. Dit was tog daardie boer se skuld. Hoekom moes hy vir hom sulke mooi vars wors koop? En nogal wors wat so lekker geruik het ook. Net so, presies wat ek wou sê, want ons twee sou tog nie wors wou vat as dit nie lekker vars was nie en daarbey was die venster ook oop. Ja, ek verstaan. Nou sien jy tog self, ons twee is nog altyd fatsoenlike mense en gaan voort met die nuwe lewe. Ons is fatsoenlik. Ek so bly jy begryp, dis waarom ons tog weer ons vriendjie na Geppetto moet help soek. Kom. Ja, toe dan. Geppetto, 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 waar is hallo. jy? Waar is jy, Geppetto? Geppetto, Geppetto, Geppetto. Geppetto. Ag, kapot, ek gaan eers 'n bietjie slaap. Ons het darm nou uitgevind hy's hier rond, die Pinocchio. Maar jy moenie vir jou bekommer nie. Ons sal hom vir jou kry. Hæ? Wat kom hier aan? Ah, dis 'n boer op 'n perdekar. Nou kom ons gaan vra gou vir hom, hè? Ja, kom ons gaan gou. Ja, toe gaan vra hom, ja. Hier kom ons boere en vra vir jou. Ons twee vriende, ons so trou. Ons vra jou kinders en jou vrou. Waar is ou Geppetto nou? Sien jy gou? Dis jou wat ons geslaan het. Hoe? Ek dink jy ons moet nou vir hom vra nie. Nee, hy dam ons net weer by met sy besem. Pinocchio, het jy dan vergeet wat die duif vir jou gesê het? Jy moenie slaap nie, jy moet vir Geppetto gaan soek. Ek gaan raas op 'n ander plek. Skaam jy jou nie? Oh, Geppetto, Geppetto, Oh, Geppetto, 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 Geppetto. Waar is jy, Geppetto, waar is jy? Antwoord ons, Geppetto. Geppetto hier. Kom aan, kom aan, kom aan. Nog 'n paar treetjies, een voet voor die ander, een voet voor die ander. Kom aan, kom aan. Ons het die plek gefeinkam. Behoorlik gefeinkam, ja. Geppetto is hier. Moenie na hulle luister nie. Onthou wat die duif gesê het. Soek. Oh nee. Ek is moeg, my bene pyn en ek voel naar op my maag van die hongerte. Ja, nee, ek weet presies hoe jy voel, ou maat. Miskien kan ons by herberg uitkom. Ja. Hæ? Huh? Daar's my duif dan. Jy het hier vir my kom wag hè. O, maar ek is tog te bly want jy het net op die regte tyd gekom om my weer saam te vat, jou mooi ding. Het jy Geppetto intussen weer gekry, Pinocchio? Ek het my boeglam gesoek, liewe duif, maar ek kon hom nêrens kry nie. Het jy dalk 'n boer op sy kar met 'n donkie daarvoor gesien? Ja, ek het, maar die boer het vir my gesê hy het ook nie vir ou Geppetto gesien nie. Dis eienaardig, want ek het self gesien Geppetto ry saam met hom. Hæ? Toe het hy op die ander dorp op die postkoets geklim en saam met Rocco en Giulietta na die groot see weggery. Ag nee. Ek weet nie van jou nie, Mario, maar ek is veel te honger om fatsoenlik te wees. Ek weet hoe jy voel, ou maat, en ek dink ons bly maar skoppejakke. Dis verskriklik. Kom duif, ons moet hom dadelik gaan soek. Ek kan dit nie meer hou nie. Kom. Hy los my sterk, los my sterk. Ek moet hier op. Ons Ek moet saam met die duif gaan vlieg. Anders. Ja, geen pad hier. Ek my pad, jy het my pad. Pinocchio! Jy het vir my beloof jy gaan Geppetto self in die hande probeer kry. Jy het dit nie gedoen nie. Daarom moet ek jou nou verlaat. Ag nee, hoekom wil jy dit doen? Aha. Dink 'n bietjie tot jy self begryp hoekom. Vaarwel, Pinocchio. Nee, wag. Wag vir my. Daar vlieg sy regtig weg. Ja, dis julle wat gesê het Geppetto is nie in daai boer se kar nie, né? Nee, wag, dit was nie ek nie, my vriend. Nee, want jy het verkeerd gehoor. Ons het maar net vir jou gesê ons weet nie. Maak dat julle wegkom, julle skobbe jakke, ek wil julle nooit weer sien nie. Ja, julle het van die begin af vir my gejok, julle skobbe jakke. Pinocchio, maar jy weet mos is jou eie skuld. Bly stil, jy. Moenie so opgewonde raak in jou dom kop. Besef jy nie dat die duif al die tyd die goeie vee was nie? Hæ? Daar was die vee hier. Hoe weet jy dit was die vee, Gina? Ek weet, want sy het haar na duif verander om te kan sien of jy regtig verbeter het. Ag, Ja, Pinocchio. Jy sal baie lank moet wag voor die vee weer terugkom. ek glo dit nie. Ek sal dit nie glo nie. Vergewe my, ek is baie jammer vir ek wou nie vir jou kwaad maak nie. En ek is jammer ek het vir jou gejok. Ek is jammer, ek is jammer. Ek is regtig spyt. Vergewe my asseblief. Kom terug, vee, kom terug. Ek sal soet wees, ek beloof ek sal jy sal sien en ek sal alleen na Geppetto gaan soek. Wat gaan nou gebeur? Gaan nou Geppetto en Pinocchio mekaar weer kry? Geppetto het vir hom 'n boot gaan huur en vaar nou weg oor die groot see. Almal word vreeslik bang in die groot storm.